Goeiemôre vriende. Ons hoop jy het 'n warm ontvangs gekry vanoggend by die kerk en dat jy die sang het so heerlik. Baie dankie Lucinda en julle spannetjie wat wel van vroegoggend af hier is om te oefen. En almal wat help op een of ander manier om mense in te nooi, gasvryheid te bedien, die klank. Ons waardeer dit so. En vir julle wat gekom het, ek dink dit vra besluit om te sê dis ysig buite, maar ek wil graag vanoggend in die kerk wees. Mag dit vir julle allemaal een geseende ervaring wees. Net afkondiging rondom die stildienste en die retreats wat ons beplan. Dr. Karel Antonissen het een boekie nou pas laat verskyn, Stilweg, gedagtes oor stilte en vertrouwe. Nou, ons sal een paar kies kry en die by die kerkkantoor hou, as u dit wil kry. Dit is een standaard boek oor die hele discipline van stilte en die bedoeling daarvan. En ons sal voorraad kry en hy sal te koop wees by die kerkkantoor. En dan die 16e Julie, dis dinsdag oor 'n week, die oggend 10:30 in die kapelletjie, gaan ons 'n bekendstellingsgeleentheid hê waar ons mense nooi en wat hy bietjie praat oor die boekie en die geskiedenis daarvan. So dink dit dinsdag oor 'n week, kan jy lekker kom saam gesels en luister oor hierdie boekie. En dan herinner ons aan ons retreat wat ons beplan daar by Tikkan Stellenbos, by die retreat centrum daar so, 23 tot 25 Julie, dis in die middel van die week. Ons gaan met die busie, is gratis die busie, die kerkraad borg het vir ons, daar kry jy een lekker kamer en is so mooi en ons gaan net die wonder van die stilte geniet. Michiel stap die Skaaprivier Canyon, of miskien swem hy om, ek is nie doodseker nou in die reën nie, die Skaaprivier Canyon, en Anton is met lang verlof, so hulle tweekies, rus een bietjie, ek en Koenie, sal instaan so in die recesstijd. Ons gaan die kers aansteek, as 'n diep symbool van, dat ons in die teenwoordigheid van die lig vandag ook is. Onbegryplike, onuitspreeklike, onvoorstelbare, ewige God. U is die grond en die bestemming van ons bestaan. Bron van alle lewe. Lig wat skyn in die duisternis. Fontein van lewende water in die woestyn. Waarheid waarop die ritme van my hart klop rym. U wat ons tastend en stotterend God noem. Laat ons tog in, tot diep binne in, u stilte in. Amen. Vriende, genade van ons Here en sy liefde, verwelkom ons u vandag hier in sy huis, in sy heilige teenwoordigheid. As Vader, Seun en Heilige Gees is hy by ons. Amen. Ons het twee lofliedere wat ons gaan sing, as die lewensstorme woedend om jou slaan. Het jy dit geweet, Lucinda, toe jy dit uitgesoek het? Maar ons gaan 'n bietjie sing van wat daar buite aangaan, en dan ook die gevolge daarvan, die volgende lied is The River. Nee, kom ons sing dit saam. Oh,
Ons gaan voort met ons toewijding, die nou ons dankoffers aan die Here te gee en direct daarna, sonder aankondiging, gaan ons weer een lied sing, Gees van God, wat in my woon. Ek kom ons gebruik dit om regtig stil te word voor die Here. Heilige God, dankie vir die voorreg dat ons so in aanbidding voor u kan wees. Elkeen van ons uit ons eie omgewing, met ons eie behoeftes, met ons eie vrae en gebede. Dat u ons saam hier tot rus bring, by waters waar daar vrede is. Ten spyte van die onstuimigheid en die koue daar buite, skep u vir ons geleentheid om by u te wees. Kom Heilige Gees en leer ons, troos ons en lei ons soos ons nou gebid het. Amen. Ons skriflesing kom vanoggend uit Jesaja 55. Daar die bekende gedeelte in Jesaja, ons gaan die eerste
13 verse saam lees. Kom almal wat dors is, kom na die water toe. Selfs ook die wat nie geld het nie, kom, koop en eet. Ja, koop sonder geld en sonder om te betaal wyn en melk. Waarom betaal julle vir iets wat nie brood is nie? Waarom werk julle vir iets wat nie kan versadig nie? Luister aandagtig na my, sodat julle kan eet wat goed is en versadig kan word met die beste wat daar is. Gee aandag en kom na my toe. Luister en julle sal lewe. Ek wil met julle 'n ewige verbond sluit. Ek wil my troue liefde aan julle betoon soos aan Dawid. Ek het hom 'n getuie gemaak vir die volke, regeerder en gebieder van volke. Nou sal jy nasies ontbied wat jy nie geken het nie, en nasies wat jou nie geken het, jy sal na jou toe hardloop, ter wille van die Here jou God, die Heilige van Israel, omdat hy jou in eer herstel het. Vra na die wil van die Here terwyl hy nog te vinde is, roep hom aan terwyl hy nog naby is. Die goddeloses moet sy verkeerde pad laat staan, die slegte mense, sy slegte planne. Hy moet hom tot die Here bekeer, dan sal hy hom genadig wees. Hy moet hom tot God bekeer, hy vergewe altyd weer. My gedagtes is nie julle gedagtes nie, en julle optrede nie soos myne nie, sê die Here. Soos die hemel hoër is as die aarde, so is my optrede verhewe bo julle optrede, en my gedagtes bo julle gedagtes. Die reën en die sneeu kom uit die hemel uit, en het gaan nie daarin terug nie, maar deurbreek die aarde, en laat die plante bot en vrugte dra, sodat daar saad is om te saai en brood om te eet. So sal die woord wat uit my mond kom ook wees. Dit sal nie onverrigte sake na my toe terugkeer nie, maar het sal doen wat ek gedoen wil hê en tot stand bring waarvoor ek dit gestuur het. Julle sal met blydskap uit Babel wegtrek en in vrede gelei word. Die berge en die heuwel sal voor julle uit jubel en juig, en al die bome in die veld sal hande klap. In die plek van 'n doringbos sal daar 'n cipres opskiet. In die plek van 'n dissel sal daar 'n mirteboom opskiet. Dit sal tot eer van die Here wees, 'n blywende teken wat nooit vernietig sal word nie. Ons lees net tot sover. Ons tema is vanoggend onder 'n rivier, die plek by die water. Dit is 'n bietjie ironies dat ons gemeente en ons dorp en die omgewing so 'n naam het, Onrus Rivier. Dis verbaasend dat besoekers hier na toe kom, want wie wil nou na 'n plek toe kom wat onrustig is by rivier nogal, dit spel net nie goed nie. Onrus Rivier. En dan noem jy nog die gemeente ook. Kom hier na toe, kom vind rus by Onrus Rivier gemeente. Dis hoekom so min mense gekom het vanoggend. Ons wil vandag in die lig van wat in die afgelope week gebeur het, ook dan weer aansluit by die tema van water. Jesaja 55 skep 'n beeld wat sê, moenie bang wees vir water nie. Ek sê, kom almal wat dors is, kom na die water toe. Dis 'n uitnodigende teks om lewe juis te kom vind. Nie bedreiging en gevaar nie. Wat is die konteks waarin hierdie hele verhaal afstuur? Wel, die volk Israel is in ellende. Hulle is gevange geneem, weggevoer na die heidense stad Babel, waar hulle slawearbeid gedoen het. Weg van die tempel, weg van hulle koning, weg van hulle besittings, vreemdelinge as slawe in 'n vreemde land. Ander godsdiens. En nou sit hulle daar en ek wonder hoe dink hulle nou oor die God van die verbond, wat gesê het, ek is julle God,
ek sal met julle 'n pad loop, ek sluit 'n verbond met julle, niemand sal julle uit my hand ruk nie, terwyl hulle daai emmers dra, en daai swaar stene op daai kolossale geboue bou, wonder wat dit deur hulle gedagtes gegaan. Het hy sy trou aan ons verbreek? Ons sien dit dan nie nou nie. En soos vandag ook maar, sien ons dat wanneer mense so onder druk kom, wanneer hulle bekende sekerhede wegval, wanneer tye begin moeilik gaan, dan reageer mense verskillend. Sommige pas aan en sê ons moet dit maak werk, ander rebelleer. Het sal interessant wees as ons bietjie met mekaar deel, die tye in jou lewe wat het moeilik gegaan het, wat goed nie uitgewerk het nie, wat jy deur hartseer of pyn of wat ook al gegaan het, na watter kant toe het jy reageer? Het jy die stang vasgebyt en gesê, ek moet hier deurkom, of het jy gekrepeer en gesê, ek, hoekom gebeur dit nou met my? Die plek by die water waar Israel hulle bevind. Is baie van die Israeliete het deel geraak van die kultuur van die Babyloniërs. Gesê, ons is nou hier, ons kan net sowel deel raak hiervan en ons neem hulle gewoontes, hulle kultuur en lewensritme aan. Ander het kwaad gebly. Bly veg, gesê, ons sal nie hier inpas nie. Dat hulle is nie ons heersers nie, ons dien 'n lewende God, ons sal nie inbuig onder hulle kultuur en goeders nie. En toe begin hulle later teen mekaar agterdogtig raak, weet jy, jy val nou in, jy verraai ons God, wie is jy dan, jy nie murg in jou bene nie. En in hierdie haglike, onseker tye, kom Jesaja met 'n profesie na hulle toe. En wat sê hierdie profesie? Kom almal wat dors is, kom na die water toe. Selfs die wat geen geld het nie, kom koop en eet, sonder prys en sonder geld. Vreemde uitnodiging. Die teoloog Sanders sê, Jesaja 55 leer ons 'n harde les, of accepting the injustice of divine grace. Maak geen sin nie. Die Here sê, kom na my toe. Dan sal hy sê, Here, ek weet nie of ek u genade mee kan vertrou nie. Hier sit ons nou, moet nou nie vir my kom met uitnodigings nie. Maar die teoloog Sanders sê, dis dikwels deel van geloof, om hierdie onreg van God se pad met my te kan aanvaar, en te vertrou dat hy my hierdeur gaan vat. Genade wat God aan hulle aanbied, die genade is 'n vreemde ding. Dit veroordeel hulle nie, dit verdeel hulle nie, dit verstoot hulle nie, maar genade maak juis ruimte vir die onwaarskynlike, dat jy in haglike omstandighede tog liefde kan ervaar, dat jy in twyfeltye tog vashou aan God se beloftes. Dis die onwaarskynlikheid van genade, dat het jou nader trek. Daarom hierdie uitnodiging, terwyl jy so in hagelike omstandighede is, kom almal wat dors is, kom na die water toe. Dalk is het vanoggend vir jou ook relevant. Jou omstandighede ook nie rooskleurig nie. Wonder jy ook soms oor, hoekom moet ek hierdie pad loop? Hoekom gaan dit nie so goed met my kinders nie? Hoekom is my finansies so in so moeilikheid? Hoekom is ek so alleen? Wat ook al die omstandighede is. En die Here kom sê vanoggend, kom almal wat dors is, kom na die water toe. Hoe moet 'n mens daaroor dink? Wat moet ek kom maak? Daarom is die naam Onrusrivier, soos ons gesê het, 'n vreemde naam om vir mense te sê, kom na Onrusrivier gemeente toe, hier sal jy nou rus kry. Maar dis juist wat God
sy uitnodiging so spesiaal maak om te sê, kom hier naartoe, hier sal jy genade beleef, kom rus in onrus rivier. Die mense wat al die jare getrou was, wat maar net die Here gevolg het, maar net geglo het, hy sal voorsien, mag dalk aanstoot neem teen hierdie uitnodiging. Kom allemaal wat moeg is en oorlaai is, kom ek sal julle rus gee. Mense wat hulle lewe lank maar getrou was, sal dalk sê, ek weet nie of ek nou hierdie woorde nou nog kan hanteer nie. Terwyl daar ander mense is, vir wie dit amper 'n lafenis is en sê, dankie toch, in my ellende, in my vraag, in my twyfel, is daar 'n uitnodiging na 'n plek waar daar rus is. Dan die volgende gedagte, onrus rivier, die plek by die water, waar God vra. Ons het ook baie vra oor hom, maar hy het ook vra oor ons. Vers 2 staan dit so, waarom soek julle op ander plekke en maniere na 'n toekoms? Waarom betaal julle vir wat nie brood is nie? Werk julle vir iets wat nie versadig nie? Hoekom soek julle na 'n toekoms buite my genade om? Ek wil graag vir julle dit ook vra, sê God. En dan dink ons oor ons lewe, hoe ons ons sekuriteit soek. Soms in materialisme. As ek genoeg het en genoeg verdien, dan bou ek vir my 'n toekoms. Dis een moontlikheid. Geld maak wat stom is, maak dikwels reg wat krom is, dink ons. En ons gaan daai pad. 'N ander moontlikheid wat ons gedoen het as wit mense is om in rasisme en apartheid en te sê, ons hou hierdie vir ons, julle bly daar, so gaan ons almal oorleef in hierdie land. Totdat die Here vir ons gesê het, maar jy kan nie dit doen nie. Moenie jouself so beskerm en ander mense onderdruk nie. 'N derde manier wat ons dikwels is in hoogmoed in te gaan, om my eie selfbeeld sterker te maak, begin ek daaraan te houding kry van ek is beter as ander. Selfsug, vooroordeel, noem maar op, dis alles maniere wat ons dikwels gebruik om onsself te kan handhaaf, om te oorleef en druk te kan hanteer. Daarom in vers 3 kom hierdie amper troostende uitnodiging. Gee aandag, kom na my toe. Ek wil met julle 'n ewige verbond sluit. Luister aandagtig na my. Eet wat goed is en word versadig met die beste wat daar is. Los julle eie plannetjies. Moenie julle eie heil probeer uitwerk, julle eie sekuriteit te probeer versamel nie. Vers 6, vra na die wil van die Here, terwyl hy nog te vinde is. Roep hom aan, terwyl hy naby is. Dis 'n proses van verootmoediging. Dis om weg te kyk van my eie koninkrykie, my eie sekuriteite, my eie ego wat ek aan die bou is, om na God toe te draai en sê, Here, U is my krag, U is my toekoms, by U soek ek my heil. Dis die oproep van Jesaja, draai om. Vra na die wil van die Here, terwyl hy nog te vinde is. Roep hom aan, terwyl hy naby is. Daarom onrus rivier klink, dalk na 'n vreemde plek om jou rus te soek. Maar God nooi ons na die gemeente toe, na sy woord, en hy sê, by onrus rivier kan julle saam na God se woord luister. Vorm 'n gemeentheid hier, ondersteun mekaar, kom aanbid, sing lofliedere. Moenie dit op ander plekke gaan soek nie. Hier is waar God ons wil ontmoet.
En in die knus warmte van hierdie koue oggend, is dit dalk 'n plek waar ons kan hierdie boodskap kry. Dis nooit 'n slegte keuse om hier jou troos en heil te soek nie. En dan die derde gedagte, onder 'n rivier, diep plek by die water, waar die hemel hoër is as die aarde. Jesaja sê vir ons, waar God is, word troebelwater helder. Word onrusrivier, 'n plek met 'n visie van rus. Vers 8, my gedagtes is nie julle gedagtes nie. Julle optrede is nie soos myne nie, sê die Here. Soos die hemel hoër is as die aarde, so is my optrede en my gedagtes hoër as julle sin. Ek kan by 'n plek soos onrusrivier mense by mekaar bring om rus te vind. Dis hier waar jy God se hart sal leer ken. Hier by 'n plek by die water, waar daar hoop is. Kom rus by onrus rivier. Op 'n vreemde manier, kom God, wanneer ons so by hom is in aanbidding, open hy ons perspektief op waaroor die lewe gaan. Hoekom is ek hier? Ek kyk dan nie net by jou vassteen en my swaar kry en die goed wat uitwerk nie. Maar ek kom agter, maar hy is met my tog op pad. Want hy het vir my 'n roeping gegee. En ek sien tekens van waar hy my hand vat en vir my sê, dis die pad wat jy moet gaan. Ek merk hoe ek selfs 'n verskil maak in ander mense se lewens, bloot deur my liefde en my omgee. So kom ek agter, maar hy is met my besig. Waarskynlik in elkeen van u se lewe sou u ook agtergekom het dat toe dit die moeilikste gegaan het, toe u die mees onrustige was in u lewe, het God naby jou gekom. Het jy sy vrede ontdek in die onrus van jou omstandighede. Daarom sê Jesaja, in die plek van 'n doringbos, sal 'n sipresboom groei. In die plek van 'n dussel, 'n mirteboom. En daarom is ons gebed, dwars deur COVID heen, dwars deur alles wat ons al getref het, dwars deur jou omstandighede ook al, mag jy sê, by onder 'n rivier het ek nuwe lewe gevind. Daar sal nuwe bome uitspruit in my lewensverhaal. Hy sal my bring by waters waar daar vrede is. En dit sal tot eer van die Here wees. Soos Jesaja sê, 'n blywende teken wat nooit vernietig sal word nie. En so gaan ons hier uit en ek glo elkeen van ons sal in ons lewensverhaal verhale kan vertel, getuienisse, wat 'n blywende teken sal wees, wat nooit vernietig sal word nie. Want ons dra die hoop, wat ons van God ontvang het, in ons harte saam. Mag dit so wees, vir elkeen van ons, vandag. Amen. Kom ons dank hom daarvoor. Dankie Vader, dat ons vanoggend weer by die waters tot rus kon kom. Om die uitnodiging weer te hoor, kom almal wat dors is, kom na die water toe. Mag dit in ons gemeente ook ons visie helder verkondig word. Kom almal wat rus nodig het, kom na onrus rivier.
Kom allemaal wat gemeenskap en troos en vriendskap en roeping wil bevestig. Kom naar die water toe. Want God is hier. Hy het ons geroep om sy mense te wees. Dikwels in onwaarskynlike omstandighede. Met onwaarskynlike mense. Met 'n donker toekoms. Kom. Almal wat dors het. Kom na die water toe. En ek sal vir julle rus gee. Dankie dat ons vir 'n paar oomblikke ook vanoggend so in u teenwoordigheid mag rus. Amen. Ons kan nou nie anders as om Herder Heer te sing as 'n laaste lied, belydenis dat hy ons herder is, en met hierdie troos gaan ons dan hier vanaf huis toe. Vriende, ons van huis toe met die belofte, die Heere sal jou bring by waters waar daar vrede is. Hy sal vir jou rus gee vir jou gemoed en sy seën sal met jou gaan. Amen. Kom ons seën mekaar dan. Die Heere seën.